Goeiemôre julle. Ons gesels vandag met Andrei van Gang Groot Radio. Gang Groot Radio is 'n internetradio, 'n plaaslike radiostasie wat die hele wêreld bedien. Kom ons gaan luister. Waaroor het ek en Andrei gesels? Goeiedag julle in en ommers. Ons kuier nog steeds hier by So Verby Lapa en nou gesels ek met iemand wat geen bekendstelling nodig het nie. By my hier is vandag Andrei Coetzee van Grand Groot Radio. Hallo Andrei. Hallo mooi Anita. Julle kan elke dag met hom gesels. Hoe gaan dit met jou? Ek is nie 'n wintermens nie. Ek maak nie geheim daarvan nie. Ek is altyd toegedraai die lappe in die winter en ek wens elke dag nou is dit tyd om verby te kom. Nou ja, ek dink nie een van ons is baie lief vir die winter nie, maar dis ook mooi hier op die Weskus in die winter. Absoluut, hier wil ek bly. Ja, verseker. Andrei, nou ons het met jou gesels en dit is omtrent 'n jaar gelede in die studio van Gang Groot Radio op Hopefield. Het was lang gelede. Kan jy glo, 'n jaar het al verby gegaan. Absoluut. En in hierdie jaar het ons Gang Groot Radio geweldig gegroei en in en om het gegroei en nou het ons so 'n paar goedjies wat ons saam doen. Wat baie lekker is. Ek is bly jy noem dit. Ek wil sê ons het hande gevat. Nie voor die kameras nie, né? Ons het hande gevat en in en om gaan ons groot maak. Gaan Groot Radio is nou 12 jaar oud. Ja. Hy raak nou 12. En nou sit nie meer vir gaan groot maak, dit is nou vir in en om groot maak, ja. En ons het nou lekker saamgesmelt en maandag aan is dit nou Gaan Groot aande. Fantasties. En die luisteraars geniet dit. Ons het ons het begin daarmee. Hulle geniet dit. Hulle leer van plekke in die land. Hulle leer van mense oor die land. Is my altyd so, is my so lekker geweest nou die aand wat dat ons met die mense gesels in die tuinroete, maar daai Gauteng aksent slaan hard deur. Ons weet almal verhuis Kaap toe, né? Ja. En ons word groot. Ons mense migreer die hele land vol. Ons gaan hiernatoe, ons gaan daarna toe, maar as ons by die Weskus kom, dan wil ons nêrens gaan nie. Dan gaan ons net groot. Ja, ek moet versigtig wees hoe ek praat, want ek praat Weskus en dit het klink nie altyd reg nie, so ek moet ook baie mooi my woorde tel. Andrei, maar sê vir ons, hoeveel omroepers het ons tans in Gang Groot Radio? Ons het 10 omroepers, baie loyaal. Ek wil amper sê ek het die beste omroepers van 'n radiostasie in die Kaap. Ons is nie in die mark vir die hip-hop en skop nie, né? Ja. Ons het styl. Absoluut. Elke omroeper het 'n genre van sy eie. Elke omroeper doen sy eie ding wat baie lekker is. Ons hoef nie altyd voor te skryf nie, want ons almal volwasse mense met hulle eie styl. Ja. Dit is wonderlik. En ons werk lekker saam. Ja. Dit gebeur soms, omdat ons op die afhanklik is van die internet en so aan, het ons soms 'n probleem. Jy weet, die weer speel 'n rol. Ja. Krag speel 'n rol op sekere plekke, nie oral dieselfde nie. Maar dit is maar die dinge wat saam met dit kom, jy weet. Maar andersins bly ons op die lig. Ons is lekker. Ons deurloop musiek. Dit is die musiek van wanneer die omroepers nie op die lig is nie. Dis nie kantoortyd, kan ek maar sê, né? Ja. Dan word ons musiek gebruik in shopping centers, in malls. Nou ja, op hulle PA system, in besighede, wanneer hulle deurloop musiek vir die dag. Ja. Dit is Gaan Groot se musiek wat julle in baie plekke luister. Dis baie lekker. En soggens en saans is die omroepers op hulle pos met ongelooflike programme. Ja. Mag ek 'n naam noem? Jy mag asseblief. Ek vat byvoorbeeld Johan Brits, 'n man met enorme kennis van musiek in verskeie soorte. Ja. Hy is Dinsdae en Donderdag aan op. Sy program is baie, baie gewild. Ja. En moenie ons twee dominees vergeet nie, hoor. Hulle het hulle eie genres en programme. Ja. Al twee baie gewild. Ja. En ek gaan nie uitbrei oor hulle nie. Ja. En, maar hulle hou van smokies en musiek, hoor. Nou ja, daar het jy dit nou, né? Ja, en Ons het vir Philip aan die ander kant wat 'n baie lekker program aanbied. Hier is kantoortyds in die oggend. Jy weet, so musiek wat ek baie keer nog nooit van gehoor het nie en ek dink ek het al alles gehoor. Maar dan kom hy met musiek uit wat ek glad nie ken nie. Ken nie, ja. Ek het my genre, hy het syne. In die winter is ek soggens maar op van 8 uur af tot 9. In die somer is dit van 7 uur af en ek kan nie wakker word in die winter nie. André, sê gou vir my, Jimmy van Seekaya, is hy nog by ons? Baie bly jy vra. Dierbare Jimmy. Natuurlik is Jimmy by ons. Hy saai uit vanaf Vanderbijlpark. En al woon hy hier onder, né? Ja. Hy werk op kontrakbasis daarbo, kom gereeld huis toe. Maar hy kon nou vir 2 weke nie sy aandprogram uitsaai oor die naweek en hy man was siek geweest. Ja, want dit hy is 'n brand om op die lug te wees en die mense gelukkig te hou. En ja, Jimmy is op die lug. Hy is verlede week terug op die lug. En hierdie week weer en so voort tot hy nou weer eendag afkom Kaap toe. Ongelukkig as hy in Dwarskersbos is, kan hy nie uitsaai nie, want Louise hou ook besig in die Seekaya restaurant. Op Dwarskersbos. Dan moet hy werk. Ja. En kos maak en hulle En kos is kos maak en heerlik. hulle kos is heerlik. Nee, Jimmy is met ons. Jimmy sal, ek dink hy sal vir altyd by ons bly. Ja, dit is En hy is baie, baie gewild ook, jy weet. So al ons omroepers is baie gewild. Almal van hulle, elkeen het sy eie genre. Jy raak nie moeg vir die musiekie, want elkeen van hulle doen hulle eie ding. Eie styl, ja. Eie styl. Dit was die idee van die begin af en dit werk nog steeds so, want dit is 'n wenresep. André, die radiostasie is elke dag. Elke Van Sondag dag. tot Sondag. Elke dag. Ons het nou 'n bietjie van 'n, nie 'n probleempie nie. Ons Saterdag omroepers het nou vir tydelik bietjie ander verpligtinge in die oggende. Nou het ons net deurloop musiek, maar Saterdag aande is daar weer Jimmy en is daar weer Skalk met hulle program. Skalk se program is baie gewild, jy weet, hierdie by die opsit Kers natuurlik, né? Natuurlik, Op 'n Saterdag Saterdag aand. Nee, dis nie waar so die ou landbou weekblad se opsit Kers waar die vrouens man soek en die mans vrouens soek, hè. Is net lekker ou musiek wat jy agteroor sit. Sit die kersie op en jy luister en geniet saam. Nou ja. En ja, in die oggende het ons nou 'n bietjie van 'n probleem dat die manne nie almal kan uitsaai nie. Maar ons is in die mark vir omroepers, hoor. Al moet ek nou 'n bietjie adverteer. Ja, nee, ons adverteer hierso. Ons adverteer. Dit is hoe ons is hierso. Ons kan nog 2 omroepers akkommodeer by ons. Ons het nog genoeg lisensies, want ons gee net, Gaan Groot Radio het internasionale lisensies en ons gee vir elke omroeper sy eie lisensie. Fantasties, né? Met die gevolg is hy word nie stil gemaak as hy praat nie. Is dit nie lekker nie? Dit is heerlik. Nou ja, daar het julle dit nou. André het nou lekker met ons gesels en ek en hy gaan nog steeds hierna weer verder gesels. Maar ons is in die mark vir omroepers by Gaan Groot Radio. Ek gaan vir julle André se kontakbesonderhede gee. As daar iets interessant in jou omgewing gebeur, moenie huiwer om André te skakel nie. Hy het altyd te oor vir 'n storie. Altyd. So was storie gepraat. Woensdae aand 'n storie aand by ons met Skalk. Nou, weer Skalk. En weer Skalk, Woensdae aand. As hy nie preek Sondag nie, het hy Woensdae aand 'n storie ook. Hy het Woensdae aand en Saterdag op. Hy stories hou my vas. Nou het hy 'n spookstorie gehad wat ek nie, ek was te bang ek mis iets. Nou ja, as die omroepers mekaar se programme nie mis nie, moet julle dit nie mis nie. Ons gaan vir julle ook die QR code gee, die webwerf, alles waar julle kan Gaan Groot Radio se app aflaai, laai dit af, luister elke dag. Julle gaan iets hoor wat julle gaan interesseer en julle vasgenaal hou voor daai radio. Baie dankie, Anita. André, baie dankie. Ons waardeer jou opreg. Dankie vir alles wat jy vir die gemeenskap doen hier in die Weskus. Ons waardeer jou en laat dit goed gaan. Absoluut, dankie. Ons maak die meeste daarvan. Absoluut. En jy bly pragtig. Ons mooi loop.